Lang gelede was al klein seentjie wat mal oor was. Ek kon sy maatjies te laat lag. Rollos, ons rol. Hi everybody, Kaalgat Karel hier. Wat is kyk kop sien? Ek ben ek. Wat doen ek vir die nasie? Kaalgat, dis Kaalgat. Hy was soos die klas na. Jou elke oggend rok ek wakker met 'n kop sien. Voel asof 'n blerrie bom om te vertik my kop weer. Kop weer. Wat is jy om daar te sê? Ek pak sommer vir ons 'n piknik, man. Net om dankie te sê. Okay. Het is net oor crazy ouens. Jy weet, dis nie politiek korrek nie. Ek sê, laat ek net gereg verstaan. Jy het die girl verloor en jy is na amptelike kakhaar te vriend zijn. Ek het ander prioriteite gehad, soos om 'n ma te wees en te oorleef. Jy mis haar, nee. Jy hardloop weg van die werklikheid af. Jy doen dit nou net sonder klere, maar jy is nog steeds net die klasnaar. Ek het nooit groot geword nie. Jy is vreemd te doen wat jy wil. En ek het groter dan al my oor te bekommer. Kan ze zien, joh. Hier gaat ons!